Ek wil volgend begin met 'n storie. Miskien het jy al die storie gehoor. Miskien het jy nog nie die storie gehoor nie. Maar die storie gaan oor 'n baie eenvoudige plaasboer wat eendag gegaan het na die stad toe om die lewe in die stad te gaan ervaar, want sy hele lewe lank het hy nog nooit ervaar wat dit is om deel te wees van hierdie stadlewe nie, want sy hele lewe lank het hy maar groot geword op 'n plaas met die eenvoudige dinge van 'n plaas wat jy nie in die stad kry nie. En op die dag wat hy nou kon gaan, was dit net so 'n Kersfeestyd wat hy vir die eerste maal in die stad gekom het. En toe hy so op die stad inkom, toe sien hy al hierdie liggies, Kersfeesliggies in die straat en op die bome hang. En hy is in verwonde oor hierdie liggies en hy spandeer tyd om hierdie liggies te bekyk en wat hy nog nooit so iets daar op die plaas gesien nie. En nadat hy sy tyd daar deurgebring het, besluit hy toe maar hy moet van hierdie liggies hê, want dit is so wonderlik. En hy het dit nog nooit van tevore gesien nie. En hy koop toe van die liggies en hy vat dit huis toe. En hy vat dit huis toe. En hy gesit dit daar op 'n boom om ook hierdie liggies te ervaar. Maar toe hy net die liggies op die boom sit, het niks gebeur nie. En hy kan nie verstaan hoekom gebeur dan niks nie, want hy dan hier liggies, het dan daar in die stadslewe het dit gewerk, maar hierso werk dit nie. Wat is die probleem? En tot sy teleurstelling besef hy dat hierdie liggies wat in die stad werk, werk met elektrisiteit. En op die plaas is daar nie so iets soos elektrisiteit nie. Maar in sy opgewondenheid het hy hier klop mense geroep en genooi na hierdie om hierdie liggies te kyk en almal staan om hierdie boom en daar is geen ervaring van die liggies nie. En iemand kom en sê vir hom, het jy gesien? Daar's 'n plak wat aan die liggies is, wat by die pop moet ingeplak word, sodat die liggies kan skyn. Wat 'n tragiese storie. Maar weet julle, in hierdie lewe, in hierdie gemeente, in hierdie kerke vandag, is hierdie storie ook 'n tragiese storie. Wat het soveel van ons lewens gebeur het, dat ons liggies besit, maar die liggies is nie aan nie. En ek wil vanoggend met jou praat oor die storie van nagmaal. En jy kan blaai saam met my as jy wil, Handelinge 2 vers 42. En ek wil net daai een teksvers vir jou lees. En het gaan hierso vanmôre oor die eerste gemeente, Kerk van Handelinge, wat in daardie tyd hulle handelinge uitgevoer het, en dis hoekom die boek se naam Handelinge was, want dit was die handelinge van die apostels, die handelinge van die eerste gemeente. Nou, Handelinge 2 vers 42 sê, en hulle het volhard in die leer van die apostels, en in die gemeenskap, en in die breking van die brood, en in gebed. So Jesus is 'n driepunt plan wat hulle uitgevoer het. Hulle het volhard in die leer wat die apostels verkondig het, en dan het hulle volhard in die gemeenskap, so daar was eenheid onder die mense, en dan het hulle volhard in die nagmaal, en dit was die breking van die brood, en dan het hulle volhard in gebed, so dit is nou 4, nee, het ek gesê 3, dit is 4.
Maar vanmorgen wil ik vir jou vraag, hoekom nachtmaal? Hoekom is nachtmaal vanmorgen so belangrijk? Hoekom vier ons, alhoewel ons het eigenlijk meer keer moet doen, hoekom vier ons elke maand nachtmaal? Is het maar net nog deel van een traditie? Is het maar net nog deel van een program voor die kerk, wat uitgevoerd moet worden? Nee, want nachtmaal vanmorgen vertel een story. En in die story, wat ons maandeliks hoor, kan vanmorgen net nog een story wees, of dat kan iets wees wat jou en my leven kom verander, kom vernieuwen. Want net soos wat hierdie plaasboer een story gehad het van liggies, wat hy gesien het, gewerk het, en het probeer toepas het, so kon vertel die nachtmaal vanmorgen vir my en vir jou een story, wat werkelijk waar plaasgevind het, en een story vir my en vir jou kon vertel op een fysische manier. Want hoekom is het op een fysische manier? So dat wanneer ek en jy elke keer nachtmaal gebruik op een fysische manier, dat het op een fysische manier en op een geestelike manier een impak in my leven kan hê. Zodat wanneer ek hierdie broodjie en die duivensap gebruik, dat het nie maar net nog een ritueel is nie, maar dat het een fysische handeling, een impak in my gees en op my lichaam sal hê. En daarom sê die Bijbel, so dikwels as jylle by mekaar kom, gebruik die nachtmaal. Wat ook op? Want hierdie story vertel vanmorgen van my, van jou, dat daar een verlosser en een redder is, dat wat jy vanochtend hier sit, dat jy vrygekoop en losgekoop en jou sondes vergewe is vanmorgen, dit is een groot story. Dit is een groot ding hier. Dit is nie maar net nog iets wat, net so in die voorbijgaan gesê word. Dit is iets wat ek en jy vanmorgen in ons harte moet dra, wat ons levens verander het. En daarom sê Jesus, wanneer jylle by mekaar kom, dink aan my, dit wat ek aan jylle gedoen het, en die story wat gebeur het, die ware verhaal wat gebeur het, bykie meer as 2000 jaar te, wanneer jylle dit gebruik, dink aan dit wat ek vir jylle gedoen het. Moet nie die man net, laat het my, net so nie voorbijgang nie, maar laat wanneer elke keer, wanneer jylle dit gebruik, dat het een impak in jou gees en in jou leven sal hê, sodat wanneer jy dit deel met ander mense, dat daai die mense ook geraak kan word daardeur. Jesus het gesterf vir my en vir jou. Dit is een groot story. Maar vanmorgen kan hy die story maar net nog een story vir jou wees. Of vanmorgen kan jy toelaat op die voorhand van die Christus herdenking of het nou reg is en of het nou verkeerd is op die 25ste. Wat baie mense het een probleem dat het nou met maak die saakie, want nie elke dag moet een Christusdag vir jou wees, elke dag moet dit jou herinner aan dit wat Jesus gedoen het, so of ons het nou op die 25ste doen, waar het nou net met meer glamour by gaan, laat ons het doen, maar laat het een impak in ons levens maak, om te sê, Jesus Christus het op, in hierdie wereld ingekom, maak die saak wat die datum was nie, maak die saak of het op die somer of in die winter en of het die dag of in die nacht was nie. Hy het in hierdie wereld ingekom, sodat ek en jy verlos kan wees. Maar weet julle wat, mense hou hulle so besig met die klein dingetjies, en hulle vergeet eintlik die groot ding agter die story. So kom ons maak vandag, het die story, so groot story in ons lewens. Dat ons soos hierdie boer, die liggie sal koop met alles wat ons het, wat hy het nie veel gehad nie. Maar dat wanneer ons het gaan hang, in ons bome, die liggie sal skyn, want die elektrisiteit is ook daarby.
Want vanmorgen, in die story, moet die elektriciteit wees. Jesus Christus, die Heilige Geest, wat van mij en van jou die kracht zal geven, zodat so die story van nachtmaal vanmorgen kan werken. So die keuse vanmorgen leen niet bij mij niet, maar het leen vanmorgen bij jou. Wat gaan jij vanmorgen met nachtmaal maken? Heere, wat een groot story van wat nachtmaal voor ons vertel vanmorgen. Het is voor alle story van een God wat aarde toe gekom het in een vleesvorm, in een lichaam, en kom sterf het, zodat ik vanmorgen vrij kan wees. Zodat ik vanmorgen zonder zonde kan wees. Heere, ik wil bid vanmorgen dat die story van nachtmaal zo'n groot impact in ons leven zal hebben. Ik wil bid voor elkeen wat vanmorgen hier is, Heere, dat u vanmorgen mensen zal aanraken. Dat wanneer ons die broodjie in die kelkie vat, Heere, dat ons sal dink aan die story van Jesus Christus. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.